As ons sopas klaar gemaak met die derde Eastern Club Droughtmaster seil. Ek staan hier so met Rikus. Ons gaan 'n bietjie gesels oor wat hier vandag gebeur het, maar 'n ongelooflike omkeer in die veiling en ons kan regtig sê dat dit ietsie spesiaals wat ons vandag hier gesien het. Ek vind bietjie uit wat hier gebeur het. Rikus, hoe gaan dit? Goed om jou, Tinus. Baie goed, dankie. Rikus, ons kyk en ons het nou net met Chippy gepraat, hy langs my gestaan het, maar wat 'n ongelooflike standaard wat hulle hierdie jaar gestel het. En dit maak werklik 'n verskil. Mense sien dit aan die pryse en mense sien dit aan die mense wat opgedaag het vir die veiling. Tinus, ja, ons het beginne deur vir Marius te vra om, soos wat hy keer, moet hy so lank vir ons bulle en vroulike diere identifiseer vir die veiling. Ek dink dit het baie gehelp om iemand voor die tyd te stuur en die kwaliteit dop te hou van die veiling, en ek dink dit het vrugte afgewerp op die eind van die dag. Ek dink dit het baie goed gegaan en ons kan baie tevrede wees. Ja, ek dink ook hierdie is die tipe ding en ons voor die tyd oor iets gepraat, die geneigtheid die mense hulle minder goeie diere na die klapveilings te bring, maar hierso het die ouens regtig hulle voet voorgesit. Die bulle wat hier was, is regtig standaard geweest. En baie ouens het, jy het nou nog maar sê, is hier weg sonder 'n bul. En dit wys sommer net die behoefte wat daar is vir goeie kwaliteit diere in die area. Ja, ons het regtig baie, baie, baie kommersiële ouens wat wil inkoop in die ras en ek dink dit gaan baie goed op hierdie stadium met die ras en hulle het regtig goeie kwaliteit bulle gebring om hulle vir stoet en kommersiële mense. Ons sal 'n bietjie bou op dit volgende jaar dalk. Dalk 'n beplanning om 'n bietjie kommersiële Droughtmaster beeste in te sit. Om 'n bietjie te bou op die veiling. Ons sien ook 'n geleentheid hier so om 'n bietjie meer bulle te verkoop. Ek dink as mens vandag nog 10 bulle hier gesit het, het ons nog 10 bulle teen goeie pryse verkoop. Ja, dit is maar net altyd moeilik. Die hoeveelheid wat jy mee begin en die hoeveelheid wat jy mee eindig na al die toetse en goede is nogal bietjie moeilik, maar ek dink almal is tevrede en ek dink hulle sal meer bulle aanbied in die toekoms. Rikus, baie dankie vir jou tyd en sterkte met julle planne vorentoe. Dankie, Tinus, ek waardeer. As jy kyk uit volgende jaar vir hierdie Eastern Droughtmaster Club se veiling en ja, die manne wat hierso elke jaar bou en planne maak en verbeter. Ons sien jou by die volgende een. Bye bye.